'n Naam is nooit net 'n naam nie. 'n Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Ou bekende Willem Basson en hy is die nasionale hoof van besigheidsontwikkeling en Vision Wealth. Willem, goeiemôre, baie welkom. Môre môre, Dawie. Heerlik om jou hier te hê, soos altyd. Ons praat vanoggend oor risiko's wanneer dit kom by beleggings en versekeringsprodukte en mense maak baie keer die verkeerde besluite wanneer dit kom by hierdie goeders. Hoekom is dit so? Weer is baie. Ek dink die eenvoudige antwoord is mense maak baie keer emosionele besluite eerder as ingeligte besluite. Die oomblik wanneer jy begin emosionele besluite maak, dan neem jy nie sekere risiko's in ag nie. Nou, so daar's baie risiko's wat 'n ou moet in ag neem by al hierdie finansiële produkte. So kan jy van daai risiko's aan 'n verkeerde besluite, kan jy vir ons 'n paar voorbeelde Ja, daar's eenvoudige goed en dit moet jy ou vir jouself begin uitwerk. Jy het sommer neerskryf vanoggend. En die eerste een is persoonlike risiko. En jou persoonlike risiko gaan, wat is jou aptyd teenoor sekere beleggingsprodukte of sekere versekeringsprodukte? Verstaan jy dit? En verstaan jy dat jy moet 'n sekere risiko as individu neem en elkeen van ons het ander risikodrempels. Die tweede risiko gaan natuurlik veral aan die beleggingskant gaan oor markrisiko. En markrisiko gaan oor daai wisselvalligheid van die mark en jy as 'n individu en elkeen van ons moet verstaan dat ons kan dit nie beheer nie. Dis soos die reën wat ou kry binne in die landbou. Die een jaar reën dit soveel en die ander jaar reën dit minder. En die markte gaan altyd gaan vir jou daai fluktuasie gee. En weet dit en bou 'n risiko rondom dit. En dan die derde en seker die grootste en mees belangrikste risiko is institusionele risiko. En dit is met watter maatskappy of besigheid of finansiële adviseur wil jy besigheid doen? En daai keuse moet jy maak. Jy moet as kliënt jou navorsing gaan doen en jy as 'n individu moet weet, hoorie, ek is gemaklik om met maatskappy A, B of C te besigheid te gaan doen en dis my redes. Maar jy sê nou baie belangrike goeders. Elke persoon het sy eie risikoprofiel. Die tweede ding is die markte gaan op en af. Jy moet maar vrede maak daarmee. Jy kan nie daar iets aan doen nie. Maar wat jy wel kan doen, doen met die regte mense besigheid. Dis die groot vraag. Ons sien al hoe meer en meer in Suid-Afrika. Die mense maak daai emosionele besluite en hulle doen nie hulle huiswerk nie en hulle kom by die verkeerde ouens uit. Hoekom moet ons met die Vision 12 besigheid doen? Want daar's 'n struktuur, daar's 'n plan, daar's goed wat in werking kom. Eers is om te sê, hoorie, kom ons gaan kyk na welvaartskepping. En dit gebied alles in jou lewe. In elkeen het 'n individuele plan. Tweede ding is jou grootste bate, beskerm jou inkomste. En die laaste ding is, hoe beskerm ek as ek my hele lewe gewerk het en ek het goed probeer bymekaar maak en ek het karre en huise gekoop en ek het spaargeld gedoen, hoe beskerm ek dit? So is bou welvaart, beskerm jou grootste bate, inkomste, die derde punt, beskerm jou welvaart. En daai strukture is reg in 'n plek by Vision 12. En dit doen jy deur die regte mense te kontak, want hulle het die regte strukture in plek. Willem Basson, nasionale hoof van besigheidsontwikkeling, Vision 12. Dankie dat jy weer by ons 'n draai kom maak het, hoor. Dankie, Dawie.